Hallo ligkies, al ons maatjies en julle ouers. Ons nooi julle hartlik uit na 'n baie spesiale geleentheid op Sondag 11 April om 9:00. Ons wil saam met julle hierdie kwartaal afsluit en vir julle baie dankie sê dat julle so getrou deelgeneem het aan al ons aktiwiteite. So, kom na die erediens en daar sal vir julle ietsie wees waarmee ons julle wil bederf. En natuurlik na die tyd nooi ons julle as ouers uit om saam met ons ook koffie en 'n lekker maaltyd te kom geniet. Ons sien baie uit om julle daar te sien.